Ek is blij dat u vanmorgen samen met my in die huis is. Ek het vir die woord van God, ek weet die woord kom uit die hart van God. Volgende week wil ek hê dat jy nie sal wegbly nie, dan praat ek met jou oor die spieël in God. Hoe sien ek God? Ek sien hom in die spieël. Manny, vanmorgen blij, mannetjies, dat jy samen met ons in die huis van hier is. Het is een voorreg om julle hier te hê. Die Pieterse gesin, bly dat julle vanmorgen in hierdie plek is. Ons gee die Here al die eer, die lof en die aanbidding. Rihanna, agter, ek sien jou. Ek sê gaan jullie weer welkom sê. My vriende, hierso, bly dat julle vanmorgen saam met ons in die huis van die Here is. Bly dat ons nog steeds vir Pieter sal bid. Hy sukkel met sy hart, hy was in die hospitaal gewees. En ek glo, die Here sal hom aanraak en die Here sal met hom wees. Ons dink ook aan Nita se mamie wat nog nie lekker is nie. Sy nog in die hospitaal, nie, Nita? Ja. Sy is nog steeds in die ICU. Kom ons bid, ons vertrou die Here. Hy is die God wat antwoord, ne? Hy is die wonderbaar waarmaker van sy goddelike woord. Ek wil vanmorgen met u gesels oor hierdie stryd in ons lewe. Hierdie roep wat ons roep, hierdie gebede wat ons bid, wat nie verhoor word nie. En weet jy wat, ons kan nou maar vanmorgen probeer christelik wees, of probeer kerkmens wees, daar is sekere gebede in ons leven wat ons voel die Here antwoord nie. Daar is partij van hierdie dinge wat ons partij keer voel, ons drijf ons teen die muur uit, en het lyk of God nie verstaan nie, het lyk of God my vergeet het. Ek wil vanmorgen met u hieroor praat. Job, wat een man van God was, die Bijbel sê, hierdie ou het basis spotless voor die Here gelewe, en daar gebeur een sekere ding met hom, en in Job 7 vers 1 sê hy, het een mens nie stryd op die aarde nie. Het een mens nie stryd op die aarde nie. Nou, as een wereldling dit sê, as iemand wat God nie dien nie, dit sê, kan ek het verstaan, want God luister nie na hulle gebede nie, sê die woord. Maar wanneer een man van God sê, het een mens nie stryd op aarde nie, dan begin het my laat dink. En is sy daar nie soos die dae van een dagloner nie? Is sy daar nie soos die dae van een dagloner nie? Wat is sy die pyer? Deens julle ons wat besig hier het. Een dagloner is iemand, hy kom werk vanmorgen vir jou, jy betaal hom vanmorgen en vanavond waai, hy kom nie weer terug nie. Is my daar nie soos iemand wat vanmorgen pui gekry het en vanavond moet ek waai nie. So het ek een erfgenaam geword van maande van teleurstelling. Ek wil hê jy moet vanmorgen kyk hoe lank kom jou trials en tribulations. Ek wil hê jy moet vanmorgen probeer verstaan in wat een mes ons lewe eintlik is. Battle ons hierdie battle van gister af, Tannie Mare, of van yesteryear af. Sukkel ons met die dinge wat ons lewe moeilik maak, wat maak dat ek moedeloos word. Van wanneer af kom dit? Rian? Long term goed hierdie. En nagte van moeite is vir my bestem. As ek gaan lê, dink ek, wanneer sal ek opstaan? En hierdie opstaan beteken, wanneer sal ek weer uit die moddersluike van hierdie lewe uit opstaan? Wanneer sal hierdie dinge waaroor ek so stres en bid en voel ek word nie verhoor nie? Wanneer sal ek antwoord kry en uit my omstandighede
uit opstaan. Maar die aand is lang en ek word sat van al die omdraai tot die morgenskemering toe. My dag is vinniger as 'n weewerspoel en verdwyn sonder verwagting. Hoe verkeer bid ons en ons vertrou vandag, vandag gaan die Here help. Nou vanaand kom en het verdwyn sonder verwagting. Weet julle ouens, kom ons wees eerlik vanmôre. Baie van ons dae verdwyn sonder verwagting. En wat die skrywer hier bedoel is, dat wanneer my verwagting doodgaan, dan sien ek nie kans vanmôre nie. As daar hoop is, as daar verwagting is, dan dink ek môre gaan ek het maak. Maar wanneer die verwagting doodgegaan het in my lewe, maak nie saak waaroor dit is nie, dan word het een probleem. Want wanneer ek daar nie meer verwagting is nie, voel ek, kom daar nie meer antwoord nie. So wil ek dan ek ook my mond nie hou nie, ek wil spreek. In die benauwdheid van my gees, ek wil kla van die bitterheid van my siel. Ek weet nie julle ouens nie, maar daar kom sulke dae in my lewe, wat ek voel, nou wil ek nie langer my mond hou nie. Ek wys gister vir pastoor André my ou Bybel, die tyd toe ons die pad kwaai geloop het. En na was tye, en ek sê het vanmôre met respek, dat ek my vuiste na die hemel toe gewys het, en gesê, Here, as daar 'n saak is wat ons moet uitmaak, kom ons doen dit. Al sterf ek in die proses, but let it just finish. Habakuk is 'n profeet van God. Hy is deur God geroep. Hy is nie deur Israel aangestel nie. God roep die profeet Habakuk. Luister na sy woorde. Hoe lank, o Here, roep ek om hulp, maar u hoor nie. Mike? Hoe lank roep ek, o Here? Hy praat nie met die engele nie. Hy praat nie met die ander profete nie, hy praat nie met Moses of ander boys nie, hy praat met God en hy het 'n aanklag teenoor die Here met respek en hy sê, hoe lank, Here? Ek wil hê jy moet kyk, daai Here is hoofletters gespel, daai woord, Yahweh, beteken ek is. Ek wil hê dit moet vanmôre by jou insink, hoe lank ek is, roep ek, om u hulp, maar u hoor my nie. Skreeu ek tot u, maar u help nie. Het u geweet hoeveel selfmoordkeises word in hierdie laaste ruk gerapporteer? Mense wat voel, hulle kan die pressure nie meer vat nie. Baie van ons jong mense. Hulle voel is nie meer die moeite werd nie. Hy bid, hy roep, hy vra hulp. Nêrens is daar niks nie. Alles word donkerder en donkerder. Ons lewe in 'n land wat geregeer word deur die antichris. En dit lyk vir die kind van God of daar geen hulp van nêrens afkom nie. Ons bid en ons bid. En mense gaan dood en mense gaan dood. En ons verstaan nie hoekom nie. Dan praat ek nie van die pressure wat daar op die kind van God gesit word vir sekere dinge nie. Ons lees van mense se petisies van hulp vir hulp en mense hanteer dit op verskillende maniere. Baie van u is sterk. Dit lyk of dit jou nie hinder nie. Dit lyk of dit jou nie pla nie. Maar hier die binnenkant, soos 'n Job, wanneer ek gaan lê, dan kom hierdie spookbeelde van wat besig is om in hierdie land te gebeur en het storm op jou af en het boelie jou die hele nacht sodat jy nie 'n oog toemaak en wonder wat gaan môre gebeur. Dan voel jy nie meer lus om because he lives, I can face tomorrow weer wil sing nie. Jy sien kind van die Here, want hierdie goed vat my blydskap weg. Hierdie goed sit pressure op my en het vat al my verwagting weg. En nou is ek nie meer lus om te worship nie.
Onthou julle, ek dink is Psalm 137 sê die Israëliërs in Babylon in ballingskap. En daai ou sê vir hulle, sing vir ons een van julle Sionslieder, sing vir ons 'n koortjie, laat ons hoor hoe hou julle kerk. En wat sê hulle? Hoe sou ek 'n lied sing in 'n vreemde land? Hoe wil jy hê moet ek worship as dit so met my gaan? En weet jy, so steel die duivel my vrede, hy steel my blydskap, hy steel my vrymoedigheid om te bid, want hoekom sal ek bid as hy my nie antwoord nie? Hoekom sal ek bly vra as daar geen antwoord nowhere te vinde is nie? Vir 'n baie lang tyd het ek geroep en gevra en gesmeek en geskree, but there's nothing. Hoe sal ek dit nou verder doen? Wanneer sal ek opstaan? En toch bely al twee van hierdie ouens, Job en Habakuk, dat hulle hulp van die Here kom. Job 5 vers 8 sê, wat my aangaan, ek sou na God vra en my saak aan die Godheid voorlê, aan hom wat groot dinge doen en ondeurgrondelik wonders sonder getal. Romeine 11 vers 33 sê, o diepte van die rykdom, die wysheid en die kennis van God, hoe ondeurgrondelik is sy oordele en onnaspeurlik sy weë. Dis hierdie ding, onnaspeurlik. Godse weg, Godse manier, Godse antwoord is onnaspeurlik. Hoekom? Jy sien is omdat hy God is en ek is mens. En vernaam julle vrouwens, julle mans kan my na die tyd betaal, die vrouwens het 'n manier om jou in die hande te kry. Hulle slaat jou met die psychology, vrouwens psychology, en hulle trek 'n ding uit jou uit. En hulle wil weet, hulle wil verstaan, hoekom maak jy so, hoekom doen jy so. Of my vrou mooi smile, dan kry ek sla langs na die. Ons wil weet, Here, hoekom antwoord u my nie? Job sê, u behandel my as u vijand. Pastoor, wil jy, wat kyk jy as so in die oor? Jy sien, dis die ding wat ons wil weet, omdat ons mens is. Wanneer ek 'n ding nie verstaan nie, wil ek 'n antwoord hê. Ek wil weet hoekom. Wat is die rede hoekom God my nie antwoord nie? En weet julle wat kom nou, hierdie selfblame ding. Ek is sleg. God het my nie lief nie. Ek het gevloek gister. En nou kom ons met al hierdie goed wat die duivel in my kop insit en hy verneder my in die modderslyke en hy sê, jy is nie goed genoeg nie, dis hoekom God jou nie antwoord nie. Laat ek liever daar niks sê nie. Baan skryf, even cry out loud. It is the cry of anguish. Terwyl ek na hierdie woord anguish kyk, ons het eendag oor gepraat, oor Jesus wat in Getsemane was. Die anguish het gemaak dat sy sweet bloed geword het. Pastor, weet jy wat hinder my? Die kerk is nie in anguish nie. Die kerk is sat gepla. Die kerk is aan die slaap, onthou julle ons nou 'n ruk lank oor Hooglied 5 gepraat. Ek het geslaap, my hart het gewaak. Hoe kan ek my skoene weer aantrek en my jas weer aantrek as ek klaar in die bed geklim het? Hoe kan ek laat die gees van God met my praat 12 uur vanaand as ek moeg is en opgestres is? Die kerk het aan die slaap geraak. Vir die kerk is alles oraai, daar is niks meer wat die kerk regtig plan nie, want die kerk het soos die wêreld gemaak. Die wêreld maak soos die kerk en die kerk maak soos die wêreld. God soek hulle nog steeds wat hom in gees en in waarheid dien. We cry louder, the more we cry from the heart, even without words. For not the moving of the lips, but the love of the heart sounds in the ears of God. Kom ek lees vir u iets.
Het jy al gevoel dat jy bid jou moeg as ons nog bid? Baie mense bid nie meer nie. Baie mense is genoeg as ek vanmorgen sê, die 5 minuut gebedjie, ne? Dan vlieg ons op en kan ek nou werk toe gaan, want alles is nou kwaai. Vanavond as ek onthou, as ek nie te moeg is, gaan ek weer een bietjie bid. Maar daar is een skrif vir hulle wat aanhou bid, want die Bijbel sê bid sonder ophou, maar daar is vir hulle wat bid en aanhou wat moeg word. Wat voel ek kan nie meer verder nie. Dit het vir my een moeitevolle ding geword. Hoor wat sê die woord van die Here, Romeine 8 vers 26. En net so ook kom die Gees ons swakhede te hulp, want ons weet nie reg wat ons moet bid nie, maar die Gees self getuig tree vir ons in met onuitspreeklike sigtinge. Jy sien, ek wil jou vanmorgen, ek wil jou herinner daaraan, dat u wat gevul is met die Gees van God, waar jou woorde min word, waar jou trane meer word as dit wat jy dink of sê, tree die Gees van God vir jou in met onuitspreeklike sigtinge. Het jy geweet, pastor, dat beteken iets? Ja. Die Gees van God ken die taal. Die Gees van God, wanneer ek daar sit en die moedeloosheid oor my werk en ek net sug, verstaan God se Gees dit en hy vat dit en hy maak dit woorde. Want wat moet ek nog sê? Wat moet ek nog bid wat ek nog nie gebid het nie? Wat moet ek nog vra wat ek nog nie gevra het nie? En nou sit ek daar moedeloos in mekaar, ek sien nie meer kans nie, en nou kom die woord van die Here, en hy sê dat die Gees van God tree vir my in, met onuitspreeklike sigtinge. Dit wat ek nie eens werkelijk meer kan sê nie, dit wat ek nie meer weet hoe om te sê nie, kom die Gees, en hy ken my Gees, hy ken my binneste. En nou maak hy dit woord, en hy gaan net voor God, is dit nie wonderlik nie. En hy wat die harte deursoek, ek wil hê vanmôre kind van die Here, moet jy weet dat God deursoek jou hart. God weet vanmôre hoe moeg jy is. God ken die gemis. God ken die frustrasie. God weet alles. En hy wat die harte deursoek, wanneer jy vanmôre voel, jou woord het min geword. Weet julle, daar is een vrou in die Bybel gewees, haar naam is Hanna. Hanna, sy kan nie kinders sê nie. Sy sit hoer achter in die kerk. En sy prewel, haar gebed het 'n prewel geword. Because why, it was a long, long time, en sy kon nie kinders sê. So lang dat haar gebed verdwijn het. Maar daar sit sy achter in die kerk en sy wieg net voor God. En terwyl sy voor God preel, terwyl haar lippe net effens beweeg, en haar staan, is het Eli gewees, staan hy, kyk, maar vrou, is jy dronk? Hoor God haar gebed en haar Samuel word gebore. Ek wil vanmôre vir jou sê, al het jy opgehou bid, hou aan prewel. Net so kom die Gees van God, wat die diepstes van my wese ken, kom uit my te help, en ek gee dit vir God. Habakuk 2 vers 1, en nou kom ons by die oplossing. Die probleem is, ek voel God wil my nie help nie. Ek voel God het doof geword vir my gebede. En nou kom Habakuk en hy sê, op een wagtoring wil ek gaan staan. Nou ek het die idee gehad om vanmorgen hier op een hoë leer te kom, om jou te verduidelik wat een wagtoring is. Maar ek is bang, ek val daar af. I cannot take another fall. Op een wagtoring wil ek gaan staan. Ek wil vanmorgen vir jou sê, ons het nie... kom ek verduidelik net vir jou wat se wagtoring. In die army, toe ons op die grens was, het ons op wagtorings, baie van die army kamp het julle al gesien, het is ook een hoë wagtoring, so staan die wagte daar binnen, en dan check hulle of alles alright is. Ons het in die army basis, het jy op sekere plekke gestaan. Die bedste een is tussen 2 en 4. Jy stoksiel alleen, dis doodstil, daar roer niks nie.
En dis wat God wil hê. Ek moet op een plek komen waar dat doodstil is. Waar niemand raas of praat of muziek is of kinders of vrouwens of mans nie. Op een wachttoring wil ik gaan staan. En weet je wat ons het moest nou daarover gepraat? Dat ik het mijn kleren uitgetrek, mijn schoenen. Hoe kom ik het nou weer aantrek als die bruidegom roep? Als God besluit vanavond 1 uur, ga ik jou antwoord. Hoe gaan het vir jou sê? Los my asseblief, Here, ek is bietjie moeg. Hoekom antwoord u my nou, dit pas my nie. Hoekom sê u, Here, een tyd kies wat my nie pas nie? Hoekom sê u my kies as ek down and out is? Het julle geweet, ons word partykeer, ek nou amper een woord gebruik, ons word harde kwas. Don't talk to me. Don't talk to me. Hoekom sal hy wil 2 uur in die morgen gebruik om my te antwoord, Here, as ek so moeg is, ek in my oë nie ophou nie, ek is sat van al hierdie stry. Hoekom 2 uur of 3 uur vanmorgen? Onthou julle, ek het voor laatste week, denk ek het gesê, Job sê, gaan hy by my voorbij? Dan merk ek hom nie op nie. Jakob sê, God was in hierdie plek en ek het dit nie geweet. Op een wacht toe, op my wachttoring. Ek het achtergekom terwijl ek die laaste ruk die woord bepeins het. Weet julle waar is die wachttoring? Hier sê. Op my wachttoring wil ek gaan staan. En op een skansmuur is in die army of in die oorloë, waar hulle mure gebou het, en wanneer die ouens in die moeilikheid was, het hulle teruggeval tot by die skansmuur. En daar was hulle laaste vesting geweest voordat hulle oorrompeld sou word. Maar dis waar hulle teruggeval het, die in een skansmuur, wat gekeer het vir die aanval van die vijand. Op een skansmuur, my stel, die stel in die Grieks beteken afsonder. Ek wil my afsonder achter een plek, en weet julle wat, baie keer kom ons tot op die laaste, wat ek voel ek kan nie meer, en gaan sit ek maar achter die skansmuur. En nou sonder ek my af. Om te speur, to lean forward, to peer into the distance, om te sien, om te discern, wat hy in my sal spreek. Ek moet discern, wanneer ek my afsonder, om te sien wat God met my sal spreek. Ek wil vir jou versie lees. Deurdat hy aan ons die verborgenheid van sy wil bekend maak. God maak sy verborgenheid van my probleem aan my bekend. Hy illuminate dit deur die Heilige Gees. God maak dinge aan ons bekend, kind van die Here. En baie keer mis ons hierdie goed, omdat ons nie ingetune is nie. Omdat ek nie gewag het nie. Wat hy in homself voorgeneem het. Die onsienlike wat ek sien. Nou hoe in jou lewe kan jy 'n ding sien wat onsienlik is? Hoe kan die Here verwag dat ek iets moet sien en hy wil dit vir my wys, maar is onsienlik. Ek kan dit nie sien nie. Ons weet nie veel van die profeet Habakuk nie, behalwe dat hy 'n man met 'n probleem gehad het. Sy probleem was, en is baie van ons probleme vanmôre, is dat God antwoord my nie. Dat hy hom gereed gemaak het vir 'n unusual taak. Onthou ek het laas week vir u gesê, om kerk toe te gaan is unusual. Waar dit usual was om sonoggmorgen in die kerk te wees, het dit unusual geword, want ons is bang.
Bidure het unusual geword. Ek het gedacht, na sonoggend se preek gaan die koffieshop vol mense wees en ons gaan... Daar was 13, ne? Bidure het unusual geword. En nou doen Habakuk een unusual ding. Hy gaan sonder hom af. Ek wil jou vraag om hierdie week een unusual ding te doen. Gaan word bietjie stil somewhere. En vat jou Bijbel en gaan sit en lees... En kijk wat wil God vir jou sê. Hy het 'n plan op sy wagtoren te gaan staan en te wacht om te sien of hy die onsienlike kan sien en wat hy vir hom sal sê. Die geheim in ons leven is om die onsienlike te kan sien. Daar is 'n majestic presence en die stilte kan enige oomblik verbreek word deur die stem van die onsienlike. Nou jy, ek het omtrent een maand terug vir jou gesê, wat is die verskil tussen psychology of die boek en die boek? Daar is een verskil. In hierdie ene is daar een majestic presence. In hierdie ene is daar kopkennis wat niks verstaan he. Enige oomblik, wanneer ek die woord van God vat en om begin lees, Josia 1 vers 8 sê, bepeins om dag en nacht. Hier die wetboek mag nie uit jou mond uitwyk nie. Dis waaroor jy moet praat. Jou geselskap moet wees oor die woord van God. Hoe sal jy weet, kind van die Here, wanneer God jou gaan antwoord? Hoe sal jy weet? Dit mag dalk wees, wanneer ek vanmiddag of vanavond my Bijbel vat en my afsonder, want weet jy wat, ek glo dit met my hele wese. Ek het ander dag vir u gesê, die woord van God is lewend en krachtig. Met ander woorde, hierdie boek, hierdie woord van God lewe. Wanneer ek kom lees, lewe hy, hy bring lewe. Jy gaan kyk op die notas wat ek vir u gegee het. God is die waarmaker van hierdie woord. En hoe sal ek weet vanavond, wanneer ek by die woord sit of hy my gaan antwoord? Skielik kan daar een stem in jou hart wees, wat sê, kom ek antwoord jou. Maar hoe sal ek my kleed weer aantrek, as ek hom reeds uitgetrek het? Hoe sal ek wag, as God my, met respek sê, moedeloos gemaakt het? Hoekom wil jy hee, boet, moet ek, na al my trials and tribulations, na al hierdie bedinge, na alles wat ek na God geroep het en hy geantwoord, hoe wil jy nou hê, moet ek sit en wag? Ek het een ding agtergekom, ons kan nie meer wag nie. Alles is quick. Deens? Ou bring sy kar vanmôre oor 12:30 belly, is jy klaar? Die lewe is vinnig, ons wil alles vinnig gedoen hê. Ek het nie tyd. En weet jy wat, as ons regtig gaan time management doen, dan sien ek, ek het baie tyd. Eindelijk, die meeste van my tyd moet met God wees. Want hy is die antwoord. Kom ek jou vanmôre sê, hierdie wêreld het geen antwoord meer nie. This world is dying a slow death. Jou antwoord lê in die woord van God. Jy het nodig om die stem van God te hoor. Jy het nodig om die onsienlike te sien. Ek gaan my haas. Soos in my woord wees wat uit my mond gaan, het sal nie ledig terugkeer nie, ek wil hê moet dit gaan lees. Die Heere vertraag nie beloftes, so sommige dit vertraging ag nie. Hoe lank, o Heere, roep ek om hulp, maar u verhoor my nie. Ek skree tot u, maar u help my nie. Earth blindness kan hom nie sien nie. Earth blindness, wat beteken dit? Natural kan nie supernatural sien nie. Ek wil vanmôre vir jou sê, as jy nie gevul is met die Heilige Gees nie, gaan jy nie sien God sien nie. Earth blindness is om natural te wees, mens te wees, sonder dat jou harte lewe vir Jesus gegee het, kan nie supernatural sien nie. God is supernatural. Wanneer sal God my dan help? Ek wil nie vir my mooi luister.
Wanneer zal God mij helpen? Nou geef mij sê boet. Ik weet niet wat je gaan sê nie, maar try hoe lang. Wanneer zal God mij helpen? Kom, ik geef u die antwoord vanmorgen. Wanneer jij kan zien. Jij moet niet volgende zondag wegblijven. Ik praat volgende zondag met jou oor hierdie siende. Wanneer gaan God mij helpen? Bedoel jij, Mike, ik was blind? Ja. Betekent het jy was gevoelloos? Ja. Want hy het by jou voorbij geskuif, toe jy nie agtergekom is daar nie. God was in hierdie plek, elke zondag is God in hierdie plek. Maar ons het om nie ervaar nie. En ons prijs en worship, omdat ons harpe in die bome opgehang is, volgens Psalm 137, is daar nie meer blijdskap in ons siele nie. Daar is geen verkoeking meer nie. Ons loop in hierdie dorre woestijn van hierdie lewe met sy omstandighede. En al wat ek sien is die woestijnsand. Ek gaan kan sien wanneer ek kan onderskei. En weet je wat, hoe gaan je onderskei? Deur na die woord van die Here te luister, deur die woord van God te lees. Hij praat van Mooses, deur die geloof het hy Egypte land verlaat, sonder om die toorn van die koning te vrees, want hij het volgehou. Hij was patience geweest. Hij het courage gehad, hij het geendure to continue in the same state without perishing. Ek wil jou vraag, kind van die Here, is jy in dieselfde state as voordat die COVID begin het? No. Ek is eindelijk in een bad state. Want ek is depress, ek voel ons gaan nie uit die ding uitkom nie. Ek hoor soveel stemme buitenkant praat, daar gaan een lockdown kom, daar gaan dit kom, ons gaan dit doen en hierdie ding doen en soveel mense gaan dood en hulle sien die kiem aankom en al hulle bla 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 goed. So die tyd waarin ek is, is nie dieselfde as toe daar niks was nie. Maar terwijl ek hierdie goed oordink, daar is een skrif wat sê, eindelijk broeders, en dan bedoel jy sisters ook, word krachtig in die Here. Pastor, maar weet jy wat, ons het nie genodig gehad om krachtig te wees nie, want alles het goed gegaan. Wie wil nou krachtig word as ek self kan ding? Ons het lang al nie meer ons wapenrusting aan nie. Want ons het vergeet hoe om krachtig te word, want het was nie nodig gewees nie. Nou skielik wat ek moet oorlog maak, en nou skielik wat ek moet wag en in die gevechtslinies van God wees, kom ek achter, I've got no power. Without perishing, to suffer with resistance. Ek kan nie meer suffer met resistance, jy het my nie geklink nie, kan ek maar iets sê, ek gaan soos 'n spiritsmeid aan. Wil jy met dit edit? Julle het my nie gehoor nie. Julle wil ook nie hoor as ek bid nie. Without opposition, to bear with patience or sinking under pressure. Het julle gesien hoe sink 'n ding onder pressure? Die effect van Moses' geloof in wat hy sien, is dat hy Egypte forsaak met al sy mag en plezier, sonder om vir die koning bang te wees. Ek wil vanmôre vir jou sê, volk van die Here, hou op om vir die koning bang te wees. Wie is die koning? Ramaphosa. Hy word soos 'n pion rondgeskuif deur die hogere boys, laat ek ook nou nie te persoonlik raak nie, maar dan verloor ek dalk my ding is. Ek hoef nie bang te wees vir die koning, of die president, of vir wie ever nie, want my geloof is in God. Nothing more, nothing less.
Om Egypte te verlaat, verwacht een mens dat die toren van die teestander, hoor van mij mooi, maar ons hoef nie te vrees nie, omdat hij onder die administratie van God is. Kom ek jou sê, al lyk dit hoe bad in Suid-Afrika, ons is onder Godse administratie. Julle klink nie baie excited daaroor nie. Al lyk hierdie wêreld hoe, ek gee nie om wat in hierdie plek gebeur nie. Ons kinders van God, wedergebore deur die bloed van die lam, is onder die administratie van God. Hy sal my niks maak nie. Julle klink nie baie convinced nie, maar ek sê vir jou dis wat het is. Die God met wie ons te doen het, is onsienlik. En ek wil vanmorgen vir jou sê, kind van die Here, God werk ook onsienlik. Sy wee is ondeurgrondlik. Nie u of ek kan het uitwerk en sê, God het laas keer so gewerk, hy gaan weer so werk nie. You'll be surprised. Ek maak klaar, amper. Deur die geloof kan ons die onsienlike sien en dan kan ons die volle versekering hê van sy bestaan en sy voorsiening en sy kragvolle en genadige teenwoordigheid in ons. So sig van God sal ons staat om vol te hou tot die einde. Kom ons pas toe wat ons nou oor gepraat het. Romeine 4 vers 17, daar is een man gewees, sy naam was Abraham. Ek dink hy was op die stadium 80 jaar oud gewees en sy vrou Sarah 10 jaar jonger is hy, maar vir die hele leeftijd kon hulle geen kinders hê en die Sarah was barren. En toe word Abraham baie oud, die Bybel sê sy lichaam het gesterf, met ander woorde, Sarah kon nie kinders hê nie want sy was barren, Abraham kon nie meer kinders hê nie want hy het 'n toppie geword. Ek het nou amper gesê niks wil weer werk nie. En hier kom God, omdat hy een plan met sy lewe het. En hy vat iets wat onmoontlik is. En hy werk onsienlik. Is maar goed uit om nie in die spreekkamer gehad, ek wonder wat so daar gebeur het, as ons het moes sien. Operation op operation. Maar hy werk onsienlik en hy doen die onsienlike. En weet wat gebeur? Sarah glo dit nie. En sy lag vir die Here. Want hoe lang roep ek om hulp, maar u hoor my nie. Hoe lang het Sarah gebid? 60, 70 jaar, ek wil asseblief net 'n kind hê, Here. Ek wil 'n erfgenaam vir my man hê. En ek kan dink, ek kan sien hoe die vrou, ek kan nou nie invoel hoe voel die vrou ons nie, maar ek kan dink, hoe hulle bid en soek en vra, maar God antwoord nie. Tot op een dag, toe sy sien. En so kom Abraham, en sy vrou glo nie, en sy sê nogal, gaan sommer hier by die diensmeisie in. Maar weet jy wat het gebeur? Die Bybel sê dat God het aan Moses, ag aan Abraham verskyn, toe sê hy, te midde van jou omstandighede, luister vir my mooi, te midde van jou omstandighede sal jy die vader van baie nasies word. En weet wat gebeur? Abraham glo hom. Hy glo dit wat God sê. Hy glo die woord. En in daai selfe oomblik toe hy dit glo, toe word hy vrugbaar. Want toe hy by Sarah ingaan, toe word Ismael gebore. Maar wat van Sarah? Toe wacht sy nog, is dit 15 jaar? Voor sy glo, toe kom Isaac. Hoe lang wil jy wacht nog na vandag, kind van God, voordat jy gaan sê, ek het die onsienlike gesien? Hoe lang wil het vat voordat jy gaan glo dat God is?
Petrus skryf van Abraham in Romeine 4:17. Hy sê, in the sight of God in whom he believed. Deur Godse bril gesien, nie deur myne nie, want ek sien niks. Maar deur die bril, the sight of God in whom he believed. Hy het die onsienlike gesien. No unbelief or distrust made him waver or doubtingly question concerning the promise of God. But he grew strong and was empowered by faith and gave praise and glory to God. Te midde van my omstandighede moet ek bly glo en die geheim, denk ek, was praise and glory. Ek kan nie my harp ophang omdat ek depres is nie. En ek word depres omdat ek nie sien nie, want God is bezig met jou en met my. En as dit nie so is nie, dan is hy nie God nie. Ja, amen. Maar wie is u en ek om God te query en te sê, wanneer gaan u my help? En wie wat geloof my hele wees in my hele hart? God sal nie hierdie woord vir my lewend maak as hy nie iets omtrent nou gaan doen nie. Hoor vir my. As God sy woord lewend maak, ek het hierdie woord by God gekryk, het hom nie gesit en uitdink en die encyclopedia en Google gegryp en 'n preek voorberei nie. Hierdie kom uit die hart van God. Hoekom sal God dit opwek as hy niks gaan doen nie? Fully satisfied and assured that God was able and mighty to keep his word and to do what he promised. But the words, it was a credit to him, to Abraham, were written not for his sake alone. Luister vir my kind van die Here, dis nie net vir sy sake geskrywe nie. But they were written for our sakes too. Niet dat gaan jy speel, gaan ons een song speel, wat gaan we. Dis nie net vir Abraham gesê nie, dis wat Paulus skryf aan die Romeine. Dit was nie net vir die syk van Abraham nie, maar vir u en my syk ook vanmôre. Ek wil het weer sê, hierdie woord van God is lewend en krachtig, wanneer ek vanmôre hierdie woord preek, en het kom van Godse hart af. Ek kon het self uitgedink het. Maar wanneer hy uit die hart van God kom, dat beteken het dat God wil sy woord lewend maak, sodat hy dit kan bevestig. As ek vanmôre dan kan vashou in die geloof, of die bietjie geloof wat ek nog oor het, en vashou aan dit, gaan God het vir my doen. Nou wil ek hê dat jy sal op hy wagtoren kom en gaan wag om te sien. En weet jy wat, moenie 'n surprise kry as jy vanaand of in die week of wanneer ever, jy gaan sit op die woord dat jy skielik 'n stem van Godse gees in jou hart gaan hoor. Moet nie surprise wees nie. Vir baie lang was ons teleurgesteld, ons verwagting het verdwyn. Maar as God hierdie woord lewend maak, beteken dit, hoor vir my, gaan hy iets omtrent dit doen. Dit gaan hang, dit hang af oor wat jy sien. Volgende week praat ek met jou oor hierdie spieël kyk en wat ek sien.